Baie welkom by nog 'n koffiekuier. Ons is in Handelinge 18. Baie dankie dat jy saam kuier en saam luister. Kom ons bid saam voordat ons saam lees. Hemelse Vader, dankie dat ons so saam kan wees. Dankie dat ons die lewe met mekaar kan deel, al is dit dan ook oor die internet. Wees saam met ons as ons vanoggend hierdie tekste saam lees en mag dit wat ons lees, mag dit deel word van ons ervaring en ons belewenis en ook die manier hoe ons optree in die samelewing. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek lees saam van Handelinge 18 af en ek lees uit die 1983 vertaling. Paulus in Korinte. Nou Korinte, as mens nou gaan kyk na die stad Korinte, was 'n handelsstad, baie bekende handelsstad, die hoofstad van die omgewing waarin Korinte lê. As jy op 'n kaart gaan kyk, sal jy sien dat Korinte lê, daar is so 'n stukkie, dit lyk soos 'n eiland. Vandag is daar 'n straat of 'n kanaal deurgegrou, maar destyds in die tyd van Paulus was daardie kanaal nog nie grou nie. Wat interessant is dat Nero begin het om die kanaal te grou, om te probeer om, dit is maar so 'n bietjie meer as 6 kilometer daai stukkie land. En keiser Caesar het gesê, maak die kanaal deur, en Nero het gesê hy sal probeer, maar eers hier by die 1838 is daai kanaal toe op die ouend regtig deurgegrou, en om die stukkie eiland te gaan, was baie gevaarlik. Is amper soos om die Kaap te gevaar het destyds, met storms, en ja, dit het baie lank gevat. So wat gebeur het, is dat mense die skepe daar geanker het, en dan of as die skip klein genoeg was, hom op wiele gesit het, en hom oorgesleep het oor die land, aan die ander kant toe, of hulle het net die vrag oorgelaai en die vrag geskuif. Korinte was die Las Vegas van die antieke wêreld, baie besig, baie matrose, en dan was daar ook 1000 tempelprostituie wat in die stad gewerk het, van die tempels wat daar was. So dit was 'n baie besige stad, baie aan die gangstad. Daar was 'n uitdrukking in die antieke wêreld wat gesê het dat as jy die deel of die rol gekry het van die Korintiën, die ou wat in Korinte gebly het, was jy altyd die dronkaard gewees, die een wat slegte lewe gehad het. So dit was die rol wat jy gespeel het. Ons kan nou vandag name daar gaan aansit, waar jy nou ook al dink is die wille deel van watter area in ons land, maar dit was Korinte gewees. So Korinte was 'n ander tipe stad. Paulus was lank in Korinte. Paulus was 18 maande in Korinte, op hierdie stadium die langste waar hy in 'n dorp gebly het. Die volgende plek waar hy so bietjie meer as 3 jaar bly is Efese. Die brief aan Korinte word geskryf terwyl Paulus in Rome is. Maar as ons dan nou hier in Handelinge lees, dan sien ons dat Paulus hier in Korinte is. Hierna het Paulus Athene verlaat en na Korinte toe gegaan. Daar het hy vir Aquila, 'n Jood wat in Pontus gebore is, ontmoet. Hy het kort tevore saam met sy vrou Priscilla uit Italië daar aangekom, nadat keiser Claudius beveel het dat al die Jode Rome moet verlaat. Paulus het hulle gaan opsoek, en omdat hulle net soos hy tentmakers van beroep was, het hy by hulle ingetrek en saam met hulle gewerk. Maar elke Saterdag het hy in die sinagoge met die mense geredeneer en Jode en Grieke probeer oortuig. Nou van Priscilla en Aquila lees ons op meer as een plek in die Bybel. En is interessant, Aquila is die man, Priscilla is die vrou, en gewoonlik word Priscilla eerste genoem. Nou daar is 'n paar redenasies oor hoekom sy eerste genoem word. In skrywe in die Bybel word die belangrikste persoon altyd eerste genoem. So as die vrou eerste genoem het, is daar vraagtekens daar rondom. Dalk was sy die leier van die gemeente, is wat 'n klomp mense sê. Party sou sê dat Aquila was dalk 'n Jood gewees, Priscilla 'n Griek gewees, en dat sy dalk 'n baie belangrike rol gehad het en daarom eerste genoem word. Ons is nie seker nie. Die beste afleiding is dalk dat sy half die leiding geneem het. Hulle is ook tentmakers of werk met leer, as jy dit direk vertaal. Die plek waarvan Paulus afgekom het, het materiaal gemaak van die haar van bokke. Dis swart haar van bokke wat hulle gebruik het om tente te maak. Maar dan ook leerloiers, en wat interessant is, ons weet dat in die sinagoge, en baie keer vandag nog in 'n ortodokse sinagoge, sal die mans en die vrouens apart sit.
ook so in die antieke wêreld, maar wat ook in die antieke wêreld interessant was, is dat hulle ook volgens beroepe gesit het. So Paulus sou 10-1 vir Priscilla en Aquila ontmoet het, daar waar hy in die sinagoge was. Ons sien, hy gaan hier ook eers na die sinagoge toe, dis Jode, hy gaan sit daar in die sinagoge, en hy sit by hulle, omdat hulle dieselfde beroep as hy beoefen. Daar's interessante tekste wat die ou sê, maar jy kom na die sinagoge toe om God te ontmoet, en ek kom na die sinagoge toe om jou te ontmoet. Die sinagoge was ook amper soos die markplein, waar mense mekaar ontmoet het, goed uitgeruil het, gewerk het. Dit was die hart van die gemeenskap gewees. So Paulus het hulle 10-1 in die sinagoge ontmoet, daar tussen al die ander leerloeiers, en begin gesels en agtergekom, maar dat hulle ook vir Christus ken, en dat hulle op so 'n manier 'n band het. Nadat Silas en Timotheus van Macedonië afgekom het, het Paulus al die tyd bestee aan die prediking om die Jode daarvan te oortuig dat Jesus die Christus is. Maar toe hulle aanhou verset het en hom beledig het, het hy stof van sy klere afgeskit en vir hulle gesê, as julle verlore gaan, is dit julle eie skuld. Ek aanvaar nie verantwoordelikheid daarvoor nie. Van nou af gaan ek werk onder mense wat nie Jode is nie. Nou kyk, hierdie stelling sou 10-1 veroorsaak het, dat daar groot chaos en marakas uitgebreek het in daai sinagoge. Die Jode het 'n gebruik gehad, dat as hulle deur 'n land geloop het, wat nie die Israel was nie, sou voordat hulle in die land sou ingaan, sou hulle skoene uittrek en dit afstof, en sê, maar hulle gaan nie die ander land se onheilige stof in hulle gekose land, die beloofde land, indra nie. So dit was 'n baie vernederende tipe aksie wat hulle gedoen het. As Paulus dus hier sy klere uittrek en die stof afskit en sê, maar ek praat nie meer met julle as Jode, julle as uitgekieste volk, en ek gaan nou na die heidene toe nie, of die nie Jode nie, sou hulle dit definitief nie goedsmoeds aanvaar het nie. So Paulus besig hier om 'n baie sterk stelling te maak, uitdrukking te maak, deur nie net te sê nie, maar ook in sy klere, deur sy aksie te sê, maar julle wil nie hoor nie, julle wil nie weet wie Jesus Christus is nie, ek stap weg, en stap weg van julle as Jode. Onthou, Paulus was 'n fariseer, opgelei, onder Gamaliel gestudeer, en hy stap dan weg. Toe het hy die sinagoge verlaat, en na die huis toe gegaan van 'n godvreesende man, met die naam Titius Justus. Sy huis was net langs die sinagoge. Crispus, die hoof van die sinagoge, en sy hele huisgesin het tot geloof in die Here gekom. Ook baie ander mense in Korinte, wat die boodskap gehoor het gelowig geword en is gedoop. Nou, as ons hier van Crispus lees, dan as ons in 1 Korintiërs lees, dan lees ons dat Paulus het baie min gedoop. Hy het die huisgesin van Stefanus gedoop, en ons lees ook dat hy vir Crispus gedoop het, en ons neem aan dis dieselfde Crispus. Maar Crispus, of die ding rondom doop, Paulus sê in Korinte dat hy nie gekom het om te doop nie, maar dat hy gekom het om die evangelie te verkondig. Nou weet ons in sekere denominasies is daar 'n definitiewe uitspraak dat as jy nie gedoop word in hierdie gemeente nie, of nie groot gedoop word nie, of nie deur hierdie denominasie gedoop word nie, dat jy nie die koninkryk van God kan beerwe nie, of dat jy dan nou nie hemel toe sal gaan nie. En Paulus maak 'n uitspraak in Korintiërs, dat hy sê, maar as ek het nie gekom om te doop nie, ek het gekom om die evangelie te verkondig. Doop is belangrik, doop is 'n aksie van God, dis 'n sakrament, maar ons sien hier dat Paulus definitief sê, maar dis nie wat ons redding bring nie, genade en geloof bring ons redding. As Paulus geglo het, dat jy gedoop moet word om gered te word, en Paulus se wese, Paulus se geaardheid, Paulus se gedrewendheid, sou hy kinders, mense, troeteldiere gedoop het, om te sorg dat hulle daar kom. Maar ons lees net dat Paulus hierdie paar mense doop in Korintiërs. Paulus het 'n jaar en 6 maande lank daar gebly, en die ander mense onderrig in die woord van God. Dis Paulus doen baie lank, dalk omdat dit so moeilike stad was om tot bekering te bring, dat Paulus so lank daar bly. Nadat Gallio gouverneur van Achaia geword het, het die Jode egter soos een man teen Paulus in opstand gekom en hom voor die hof gebring. Hierdie man het hulle gesê, probeer die mense oorhaal om God op 'n manier te vereer wat in stryd is met die wet. Paulus wou praat, maar toe sê Gallio vir die Jode, as dit oor onreg of 'n ernstige misdaad gegaan het, was dit my plig om geduldig na die Jode te luister.
Maar aangesien dit 'n geredekavel is oor woorde en name en julle eie wet, moet julle self daaroor beslis. In sulke sake wil ek nie regter wees nie. So Gallio, wat dan nou sê, maar ek gaan my nie by die kerk goed inmeng nie. Sorteer dit self uit, en eintlik dalk 'n goeie riglyn vir ons, waar staat en kerk skei, waar Gallio is die Romeinse opperhoof daar, en hy sê, maar ek gaan nie betrokke raak by hierdie kerkpolitiek nie. Daarna het hy hulle die hof uitgejaag. Hulle het toe almal vir Sostenes, die hoof van die sinagoge, gegryp en hom net daar voor die regbank aangerand. Gallio het hom egter niks daaraan gesteer nie. Nadat Paulus nog 'n tyd lank daar by die gelowiges in Korinthe gebly het, het hy van hulle afskeid geneem en saam met Priscilla en Aquila na Sirië toe vertrek. En sien ons, hier word Priscilla se naam dan nou eerste genoem. Voordat hy in Kenchreë aan boord gegaan het, het hy sy hare laat afsny, omdat hy 'n gelofte wat hy afgelê het, vervul het. Ons neem aan, Paulus staan nie meer onder die wet nie. Hierdie gelofte, 'n Nasareer belofte, wat iets sê van, ons weet dat Simson so belofte afgelê het, maar dit is gewoonlik het hulle hare laat groei, en dan hulle ontneem van sekere goed wat hulle geëet het, nie wyn gedrink nie, en dan wanneer hierdie belofte vervul is die hare gesny. So, ek dink dis 'n groot ding daarvan te maak nie, dis maar, Paulus doen dit nie omdat hy onder die wet staan nie, maar omdat hy 10-1 met iewerste met God in 'n gesprek gegaan het, en baie ernstig gevoel het oor 'n saak. Omdat dit nie enige uitbreiding hier is nie, neem ons dat dit nie te krities is nie. By hulle aankoms in Efese het Paulus sy reisgenote verlaat en in die sinagoge ingegaan waar hy met die Jode redeneer het. Selfde patroon, op 'n Saterdag gaan hy na die sinagoge toe, en baie keer het Sondag die Christene dan by mekaar gekom. Efese, die stad dan, waar hy vir meer as 3 jaar was. Hulle het hom gevra om langer te bly, maar hy wou nie. Hy het van hulle afskeid geneem en gesê, as God wil, kom ek na julle toe terug. Hy het van Efese af weggegaan en in Caesarea aangekom, daarvandaan het hy Jerusalem toe gegaan en die gemeente gegroet en toe na Antiochië vertrek, waar hy 'n tyd lank gebly het. Daarna het hy weer vertrek deur die landstreek van Galasië en Frigië gereis, oral het hy die gelowiges geestelik versterk. En Apollos spreek in Efese, die laaste klein deeltjie van Handelinge 18, intussen het daar 'n Jood met die naam Apollos, wat in Alexandrië gebore is, in Efese aangekom. Hy was 'n begaafde spreker met 'n deeglike kennis van die skrif. Hy het in die leer van die Here onderrig ontvang, en het met groot geesdrift gepraat en aan ander noukeurig alles oor Jesus geleer. Maar die doop waarvan hy geweet het, was net die doop van Johannes. Hy het met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die leer van God nog duideliker gemaak. Toe Apollos na Agaia toe wou gaan, het die gelowiges hom aangemoedig en vir hom 'n brief saamgegee aan die gelowiges daar om te versoek dat hulle hom vriendelik moet ontvang. Daar aangekom was hy tot groot hulp vir die wat deur die genade van God gelowig geword het, want hy die Jode in openbaar kragtig weerlê en uit die skrif bewys dat Jesus die Christus is. Nou, Apollos is 'n interessante figuur in die Nuwe Testament. Ons sien op 'n stadium dat in Korinthe sê die ouens, maar ek is vir Apollos, ek is vir Paulus, ek is vir Petrus, en dan ontstaan daar, julle dink party sê nie, maar hulle is net vir Jesus Christus. Apollos sien ons is 'n begaafde spreker, 'n goeie prediker, iemand wat uitstaan waarna mense graag wou luister. Maar Apollos het nie die volle waarheid gehad nie. Priscilla en Aquila, wat onder Paulus bietjie geleer het en saamgekuier het, neem hom een kant toe, geef hom die volle waarheid en sê vir hom gaan preek, want jy kan. En jy kan mense aantrek. En dan sien ons hier in die laaste deel dat hulle vir hom 'n brief skryf, en dis dieselfde brief wat Christene mee gereis het, enige mens mee gereis het, omdat daar nie telefone of selfone was. Jy kon nie bel en sê my vriend is op pad nie. So jy skryf 'n brief en sê ek ken hom, en soos dat jy my sou behandel hierdie vreemde persoon wat dan nou by jou aankom. So Apollos wat nie teen Paulus was nie, teen Christus was nie, maar wat eintlik omhels word deur die vroeë kerk, juis omdat hy 'n goeie spreker was. Geef hom inligting en sê kom ons werk saam vir die koninkryk. Daar kan ons net so ietsie hier uit leer om te sê, maar al kom ons van verskillende oorde af, en al is mense die geneigtheid om te sê, maar ek hou meer van hierdie ene of meer van daai ene, het die leiers van die vroeë kerk, Apollos en Petrus en Paulus en Aquila en Priscilla, en gesê, maar
Kom ons werk saam. Kom ons raak nie betrokke by hierdie kleinigheidjies waarmee mense ons teen mekaar afspeel nie. Kom ons fokus op die verkondiging van die evangelie. Dankie dat jy saam geluister het en saam geleer het. Kom ons sluit af met gebed. Dankie Here dat ons uit hierdie teks kan lees. Mag ons saam leer, mag ons saam groei en mag ons die insig hê om die woord in te neem, sodat ons kan groei in kennis en in wysheid van u woord. En deur die Gees mag ons ook ons lewens verander. Amen.